Hierdie is Landbou Weekblad se weervernoot video vir Benede Oranje. In kort, humiditeit bereik hoogtepunte teen 93%. Risiko vir swamdruk is hoog. Hier is die besonderhede. Sedert Januarie het ons 197 mm reën gehad, 112% meer as die 5-jaar gemiddelde. Groeigraad staan tot dusver op 1727. Dit is 194 grade laer as die 5-jaar gemiddelde. Die laagste temperatuur wat voorspel word, is 6,3 grade. Die hoogste is 27,5 grade. Die grootste dag tot nagwisseling is sowat 21 grade, wat redelik groot is. Skerp wisselings van die aard stres die gewas en kan groei en blomontwikkeling beïnvloed. Sowat 1,2 mm reën word die week verwag. Dit kan besproeiing aanvul, maar nie vervang nie. Die hele week is stil. Geen noemenswaardige winddae nie. Wind bly deurgaans onder 15 km/h. Let op windrigting, windvlae, temperatuur, humiditeit en delta T voor jy spuit. Verdamping is die hele week onder 3 mm. Oorbesproeiing in die soort toestande hou risiko in vir wortelsiektes. Humiditeit is meestal hoog en blaarnatheid gaan Dinsdag laag bly. Dus is die kans vir swamdruk matig. Hoë risikoblokke is die eerstes om te wys as toestande verander. As jy een ding doen, oorweeg dit om die stil, droë weer te gebruik vir 'n voorkomende swamdoder toediening. Hierdie weerinligting is gebaseer op werklike data vanaf Metos-stasies. Die data word deur TerraClim skoongemaak en geverifieer. KI-interpretasies word deur grondwaarheidsdata onderlê, aangedryf deur Villa Crop Protection. Hierdie verslag is met die hulp van kunsmatige intelligensie gegenereer en is nie professionele advies nie. Gaan na weather.villacrop.co.za en kies die weerverslag vir jou streek.